Hartlike hallo van my kant af. Een van my gunsteling Bybelfigure in die Ou Testament is Josef. En daar's verskeie redes daarvoor en ek gaan nou maar basies net een met jou deel vandag, maar ek wil daarom ook net vir jou noem dat sy verhaal begin waar sy ouderdom gegee word. Hy was 17 jaar oud. So ons praat hier van 'n tiener van min of meer graad 11 ouderdom wat deur geweldige swaar en donker tye gegaan het. En ek dink ek en jy kan al twee assosieer met hierdie woorde: swaar tye en donker tye. Dit is deel van hierdie lewe. Na die sondeval leef ons in 'n gebroke wêreld wat baie keer vir ons kaarte uitdeel wat eina is, wat seer is. En Josef het hierdie geken. Hy is op pad na sy broers toe. Hy's bly om hulle te sien. Hy vat vir hulle kos. Hy loop oor van opgewondenheid. Hy straal. Wat doen hulle? Hulle maak planne om hom dood te maak. Dankie tog vir een broer met common sense wat sê nee, moet hom nie doodmaak nie. En hulle rand hom aan en ek wil dit vir jou lees. Genesis 37 vers 24. En hulle vat hom en hulle gooi hom in die put. Dit was 'n droë put sonder water. Dankie tog, moet ek en jy uitroep. Dit was 'n droë put sonder water. Anders het hy verdrink. Ek bedoel, soos ek en jy 'n put ken vandag wat jy 'n emmer laat insak, dit is die tipe van put wat hier beskryf word. Maar daar was nie water in nie. So daar sit hy diep onder in 'n gat. En ek en jy bevind ons baie keer ook onder in 'n put, onder in 'n donker gat. En dan in Genesis 39 vers 20: En hy het vir Josef gevat en in die tronk gegooi. So die verhaal gaan nou so entjie aan en nou word hy in die tronk gegooi. Onskuldig, waarin die mense was wat deur die koning gevange gehou is. So Josef is onskuldig. Hy het nie oortree nie, maar hy word in 'n tronk gegooi. So ek wil amper sê hy beweeg van put, diep donker put, beweeg hy na tronk, onskuldig in die tronk. Dis swaar tye, dis donker tye. Maar die een ding wat ons wel ook lees in Genesis is die Here was by Josef in die tronk. Dis die woorde wat ek vir jou nou aanhaal uit die 83 vertaling. Die Here was by Josef. En net so kan jy weet en kan ek weet, in ons puttye, in ons tronktye, ons donker en swaar tye, die Here is altyd by ons, altyd met ons. Met daardie wete mag jy 'n geseënde week hê.